aand. Baie welkom by Andri. Ons is verby halfpad. Dis nou so. Die eerste helfte is verby, ons is nou in die laaste helfte. Nou gaan dinge bietjie interessant raak. So ek sien regtig uit na vanaand en wie van julle is vanaand vir die eerste keer hier? Wie is vir die eerste keer hier? Jy gaan net nou 'n recap sien. So die van julle wat nou elke aand hier is, wees nou geduldig met die recap. Ek weet jy het nou al gister gesien, ek weet jy het eergister gesien. Maar ons maak seker ons kan almal lekker saamgaan met die ding en ons sien regtig baie uit daarna. So julle gaan niks mis nie. As ons indramaties ingaan het nou, asseblief maak seker jou selfoon is af, jy kan hom nou afsit, maak seker hy is af. En wees lekker stil dat almal lekker kan hoor en kan volg. Daar's belangrike dinge wat vanaand gesê gaan word wat jy nie mis nie, want dan mis jy uit. So ons sien regtig uit na hierdie journey van Maria en Velasca en Emma en Johannes en Valentina. Valentina's travels kom vanaand tot die einde. Want môre aand lyk dit heeltemal anders hier binne. So, moet dit nie mis nie. Môre aand is die laaste aand. En die laaste aand gaan bietjie anders lyk as wat vanaand lyk. So, dis weer interessante dinge wat aan die gang is. So, ons hele crew en almal wat hier werk vanaand weer tot laat om alles te verander. Dat as jy môre hier kom, jy die laaste deel van die avontuur kan kry. En dit is amazing. So, ek sien uit daarna. Ek wil jou regtig vra, dis die laaste aand môre. Kry iemand wat jy saam jou bring. Dalk iemand wat nog glad nie gekom het, iemand wat sonder aand hier was. Maar bring hulle saam en ons gaan sterk klaar maak. En ons sien so uit om hierdie week so vol klaar te maak en hierdie hele boodskap van God te hoor, wat vir ons 'n amazing reis is. En dan wil ek, het julle agterkom, ek het in die begin van die week gesê, dit is my kortste preek in my geskiedenis van my lewe. Ek, genuinely, ek lieg nie. Dit is, nou vanaand dink ek, ek gaan een van die soort rekord breek. So, moet nie worry nie, jy gaan weer dominee by die huis gaan sê, jy moet kyk of jy daai tyd kan preek. Hy sal skrik, want hy bid gewoonlik so lank. So, ons sien verskriklik uit na vanaand, en ek wil vir jou sê, as jy hier binne sit vanaand, eerste keer, derde keer, as jy binne sit vanaand, as jy hier, want God wil jou hier hê. En God nooi jou in, ek en jy is in ontmoeting met God vanaand. Maak saak of jy nooit kerk toe kom en of jy elke sonderdag in die kerk is, God bring jou naartoe om met jou te praat vanaand. En daai God ken jou deur en deur. Hy weet precies wie hy is. En dit kan scary wees. Maar is ook goed, want hy kies nog steeds om my en jou te groet met die woorde genade en vrede vir jou. God se huis, God se hart, God se arms is oop vir jou. En ek en jy het die voorreg om by hom te kan wees vanaand. Heilige almagtige God, U wat alles is. U is ons God. Ons kom sit alles wat ons is en alles wat ons het voor die neer en sê ons wil U hoor vanaand. Dankie dat ons by U mag wees. Dankie dat U met ons praat vanaand. Heilige Gees, help ons om niks van dit te mis nie. Maak ons oë en ons ore en ons harte oop om nie net die drama te sien, nie die musiek te hoor, nie net woorde te hoor, maar om U hart te hoor. Om regtig vir U te hoor wat met ons praat. Met U verander ons lewens. U gee ons lewe. Ons wil dit hê. Amen. Vriende, ons gaan, soos elke aand gaan ons dankoffer opneem, maar ek wil net iets al sê voor ons dit doen. En dit is dat die dankoffers wat ons opneem, is deel van dramatiese budget, hier wat ons die week opneem, en dit maak dat ons hierdie goed kan doen en kan bou. As jy later aan die muur kyk, daar achter hang die banners van die dramatiese wat ons allemaal gehou het in Pelissier. Dis een klomp jare, dis een klomp amazing werk, van fairy tale af, recht deur tot by vlug waar ons hierdie jaar is. En volgende jaar dan doen ons dit weer. En dit wat julle bydra maak, dat ons dit kan doen. Julle sien as julle hier buite staan, ons saal is al halfpad gebou. Dit wat ons bydra, help dat ons daai goed kan bou. Dat ons nog meer kinders hier kan bedien, nog meer jong mense hier kan bedien. En, maar weet jy wat, ek doen ek met julle allemaal? Ek sien so'n klomp van julle wat baie ervare jong mense is. Jy is nog soos vir 3 dekades lang een jong mens. Ek weet jou, ek self daar, dit is great. Maar dit is amazing, dit wat julle bydra, los iets vir 'n volgende generasie, wat ons weer gaan bedien, wat weer 'n storie gaan hê van toe hulle daai ouderdom was, toe hulle die kerk hierdie goed gesien en beleef, en hopelik, glo ek, gaan ons 'n klomp stories hê van jong mense wat sê, en toe hulle God oor praat, en hulle lewe was nie weer dieselfde nie, en dis wat ons doen. So dankie vir jou, as ons dankoffer opneem, ons gaan worship, ons gaan dramaties.
Julle kan so lank vir ons staan en dan gaan ons net lekker saam worship. Ek wil net vir al groet vir die persoon langs jou en net met lekker high five sê welkom, so bly het gekom. Die afgelope 2 dae was het sulke groot voorreg om net saam met julle te kan worship en kom ons kyk het of ons vanavond hierdie dag kan lig, die vorige 2 aande kan top en ons gee net vir God die grootste prys wat ons kan gee, want hy is alles. So kom ons worship saam, en as jy vir die eerste keer hier is, en jy weet nie hoe dit werk hier, is ons hande klap, dan klap jy saam hande, en as ons hande in die lig steek, moet nie bang wees nie, dit is net een teken van, ek gee oor. Alles wat ek het, en alles wat ek is, gee ek in die hande in. So kom ons worship saam vanavond. Roll.
gonna sing in the middle of the storm. Louder and louder, you're gonna hear my praises roar. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. Hallelujah. In the presence of my enemies.
hierdie lied. Gebruik twee beelde. Hy praat van Highlands en Heartache. Hy praat van sy beste tye, van sy slegste tye. En of hy bo is, of hy onder is, of het goed gaan, of het sleg gaan. Hy sal aanhou om God te worship. Ek wil jou nooi om met jou gebed te maak vanavond. God te sê, maak sag wat nie. Oh, how high would I climb mountains if the mountains were you high? Oh, how far would I scale valleys if you graced the other side? Oh, how long have I chased rivers lowly seas to where they rise? Against the rush of grace descend from the source of its life. 'Cause in the highlands and the heartache, neither more nor less inclined, I would serve. Stop at nothing. You're just not that hard to find. Oh, I will praise you on the mountain, and I will praise you when the mountain's in my way. You're the summit where my feet are. So I will praise you in the valleys of the sea, no less God within the shadow, no less faithful when the night leads me astray. You're the heaven where my heart is, in the highlands and the heartache of the sea. Your name can move mountains where
Min lande op die aarde is so pragtig en divers soos Peru op die Suid-Amerikaanse kontinent. Die land spog met alles van gletsers tot woestyne, reënwoude tot soutpanne en van die wêreld se skouspelagtigste berge. In een van hierdie berge is een van die wonders van die wêreld. Vir eeue was dit 'n geheim totdat dit in 1911 ontdek is. Baie min is nog steeds bekend oor hierdie baken van die Inca-samelewing en duisende toeriste en navorsers reis jaarliks teen die berg op om besoek af te lê aan die dorp.
pas op, Maria. Nee, los my uit. Kom, Maria. Nee, nee. As jy nie kom nie, kom haal ek jou. Nee, asseblief nie. Los my net uit. Het jy geweet dat daar 'n meer in Peru is met die naam Titicaca? Ek dink die Afrikaners sou dit baie snaaks gevind het. En het jy geweet dat hulle die oorblyfsels van die stad onder die water van die Titicaca meer gevind het? En het jy geweet dat daar nou mense op drywende eilande bly wat hulle self gebou het van riete? Hi Emma, het jy dit geweet? Oh, wat? Praat jy met my? Ja, jou funny man. Ek praat met jou. En het jy geweet dat hulle, daai mense, die mense is van lank terug in die stad? Wow. Velasca, jy kan baie praat. What an amazing world. Imagine, maybe it's not just the world. Maybe it's a creation. Jy weet, soos iets wat geskep is deur 'n, well, I suppose deur 'n persoon. I wonder of mense sign kan kry, of daar regtig 'n God daar buite is. Jy weet, soos 'n harde stem wat... Nee! Jammer, ek het net... Alweer een slechte droom gehad, ek kon het sien. Maria, ek is bekommerd oor jou. Dankie vir jou bezorgdheid, Johannes, maar het sal binnenkort weer beter wees. As jy eers in die stad was? Ja, as ek eers in die stad was, as ek net kan afhandel wat ek daar bo moet doen, sal alles beter gaan. Ek stem met jou saam, wat ook al jy daar bo moet doen, moet gedoen word, sodat jy weer rus kan vind, dame. Is jy lekker om te sien hoe jy swaar trek aan? Wel, wat ook al het is, wat jy so ontstel? Dis niks nie. Dis nie... Stop, asseblief. Jy hoef niks vir my te verduidelik nie. Dis jou persoonlike sake, en ek respekteer dit. Ek gaan werklik doen wat ek kan, sodat jy weer vrede vind. Baie dankie, Johannes. Jy verstaan nie hoe waardeer ek dit nie. Die ander sal nie verstaan nie. Hulle hoef ook nie. Is nie hulle reis nie, is ook nie hulle lewe nie. Jy doen wat vir jou die beste is. Wat die beste vir jou lewe is. Darlings, can someone kom help my hier agter asseblief? Ek het nog 'n paar hande nodig. Ek sal kom help. Dalk moet jy gaan help. Natuurlik, maar asseblief, doen wat vir jou die beste is. Gaan ons nooit hierdie verdomde bus aan die ry kry nie. Ek draai my darling. Goeiemôre dame, het jy beter geslaap hierdie keer? Beter geslaap? Nee, ek het verseker nie beter geslaap nie. Om die waarheid te sê, ek dink het word erger. Ek is jammer om te hoor. Waaroor droom jy elke aand wat jy so wakker hou? Ach, ek kan seker net so wel. Ek droom oor ligte. Van ligte? Soos in lights? Ja, soos in lights. Seker scary lights, nee? Hulle is die hoogste type ligte. Ja, ek bedoel nie, dis nie scary nie, dis meer soos ligte wat op my afpeil. Soos 'n kar ligte? Ja, of 'n trein, of enigiets wat ligte in die nag het, wat met 'n groot spoed op my afpeil om my dood te maak. Okay, that does sound very scary. Vir 3 jaar al, vir 3 jaar van my lewe.
vir 3 jaar. Dieselfde droom. In een of ander vorm, ja. Maar ek het 3 jaar laas ordentlik geslaap. Ek kan nie my werk so doen nie. Ek is ontsettend moeg. En elke aand is dit asof ek van vooraf doodgaan. Jy weet, dieselfde angs as wat mens kry net voordat mens doodgaan. Oor en oor en oor. 3 jaar. 3 jaar van hel. That's terrible. Ek is jammer om te hoor. Maar dis nie regtig asof ek veel kan praat van nagmerries droom nie. My drome is almal easy, gemaklik. Gemaklik klink baie goed vir my. Ja, ek reken dit is, maar dis maar baie boring ook. Behalwe, kan ek jou iets weirds vertel? Weird. Waarom nie? Kyk om jou rond. Hier sit ons, besig om te praat oor ons drome, langs die pad na Machu Picchu. Sit en wag vir die gode van gebreke bussies om ons eendag te kom verlos. I hear you, darling. I hear you. Okay, so you told me you used to believe in God. Ek het nie regtig geglo in my lewe nie, soos ek gesê het. Dis nie iets wat my ouers gepraat het nie. Maar gister, toe jy daaroor praat, het dit my laat dink. Ek het glad nie gesê dat daar wel 'n God is nie. Ek het dit baie duidelik gemaak dat ek glad nie in een glo nie. Oh nou, jy het so gesê, maar ek het nog nooit in my hele lewe daaroor gedink nie. En van gister af kan ek nie ophou dink daaroor nie. Dis maar net omdat jy niks beter het om hier langs die pad te doen nie. Oh nou, maar dis nie die weird part nie. Ja, wat is? Ek het gisterand ook van ligte gedroom. Seriously, ek het. Wel, eintlik net een lig. What kind of dream? Dit was so lekker om die lig te sien. Myne is glad nie lekker nie. Oh nou, maar myne was. Die droom het eers begin met niks. Net donkerte en stilte. Ek het amper nie eers gerealise ek droom nie. Maar toe begin die donkerte koud word. En toe begin dit scary word. Baie scary. Maar voordat dinge erger kon word, was daar 'n lig. Dit was so lekker en warm en het gevoel asof ek net kon rus in dit. Dit was so weird gevoel. Dit het gevoel asof ek die krag het om thousands of miles te hardloop. Maar ek wou nie. Ek wou net sit en rus by daai lig. Takkei. Wat? Takkei. Dis 'n ou Quechua woord. Wat beteken peace? Vrede? Ja, dit het gevoel soos vrede. Asof alles okay gaan wees. Takkei. Quechua. Yes, ma'am. Quechua is ons ouer taal. Ons praat dit vir baie jare al. Het jy geweet, Quechua is al meer as 5000 jaar oud. Meer as 'n millennia voordat die Spanjaarde ons land kom steel het. Het ons al Quechua gepraat. Baie min mense praat dit vandag nog. Hoekom het ek nooit daaraan gedink nie? Ek het dit nie herken nie. Takkei. Yes. Hoekom? Dit is deel van 'n groet, nee? Ja, 'n blessing. 'N seëngroet sal julle dit noem. Maar daar's nog 'n deel daarvan, nee? Let me see. Ja, iets is Kan Kunuan Kachun. Takkei Kan Kunuan Kachun. You know it? Nee, nie precies nie. Wat beteken dit? Dit beteken vrede vir jou. Jy weet, ligte en drome is nie altyd 'n slegte teken nie. Meer soos iets wat op pad is.
soos 'n trein wat jou wil verpletter. Nee, iets goeds, soos 'n verandering, 'n nuwe tyd in jou lewe. Laat ek raai, jy dink dit is 'n teken van God. Is dit so moeilik om dit te glo? As daar 'n God was in hierdie wêreld, sou daar nie so baie donkerte gewees het in die eerste plek nie. Darling, jy vergeet. Die donkerte was nog altyd daar. Jesus het gekom met die lig. Miskien as jy ophou beklei, sal jy sien dat hy jou kom haal uit die donkerte. Verskoon my, maar ek dink jy is ons plek om vir iemand anders te sê wat hulle moet glo nie. Niemand het wel gesê wat om te glo nie. Ons het net 'n grown-up discussion oor die belangrikste goed. Baie dankie, dame. Ek wil graag my navorsing doen en klaar kry. Ons sit nou al vir 2 dae hier en ek is seker ons kon nou al geloop het tot bo. Ek wil net huis toe gaan. Ek verstaan, darling. Ek sal jou daar kry. Rus jy, Maria. Ons sal die bits gou op die pad kry. Of ek stap môre saam met jou tot daar bo, sodat ek kan doen wat jy moet doen. Dan is dit. As hierdie bus nie môre ry nie, dan loop ons. Mooi. Dan sal alles nog op koers wees. Môre is die dag. Dit gaan perfek wees. Môre is die dag. Het jy geweet? Tipies. Maria? Ja, Velaska. Ek's jammer om te pla. I don't want to bother you. Maar toe jy nog geglo het in God, sal jy my asseblief vertel hoe dit gewerk het? Wat bedoel jy? Hoe wat gewerk het? Believing. Om te glo in iets of iemand. Hoe het dit gevoel? Ek stel regtig nie belang om te praat oor my verlede nie en oor iets wat glad nie eers meer deel is van my lewe nie. Jy's reg. Ek's jammer, dit was sommer net stupid. I'm sorry. Ek is die een wat moet jammer sê. Dit was ongeskik van my. As jy wil hoor, sal ek jou graag wil vertel. Okay, so ons doen hierdie. Wat wil jy weet? Toe jy jonk was en nog geglo het in God, hoe het dit gevoel? Jy vra my nou iets waar ek nie regtig gedink het nie. Ek dink nie ek het al ooit daaroor gedink nie. Ek onthou toe ek 'n jong meisie was op die plaas saam met my pa in die veld, kon ek vir ure lank uitstaar oor die gras. Dit het gevoel asof God naby my was. In my was. How did that feel? Veilig. Dit het veilig gevoel. Dit is glad nie asof ek vir God gesien het nie. Dit is meer asof ek na alles gekyk het uit hom uit. En toe ek van daar af gekyk het, het alles veilig gelyk. Niks het my bekommer nie. Niks kon my bang maak nie. Ek het geweet hy is naby en dat alles sal oukei wees. Dis eers nadat Reinhard dood is wat het opgehou het om so te voel. Velaska, eerlikwaar, dalk wou ek nie meer gehaat het dat dit so moes voel nie. Dalk ek was so kwaad geweest. Thomas, asseblief. Velaska, hoekom los jy hierdie dame uit nie? Jy kan sien jy ontstel haar. Dis nie sy nie, Johannes. Maria, jy weet wat jy glo. Nie 'n ou vrou stories en fabels nie. Ek weet, maar ek onthou dat dit nie altyd so was nie. Dalk is jy net kwaad vir God. Dis dalk nie dat jy nie meer in hom glo nie. Nee. Nee. Nee, stop! Johannes, wat is aan die gang? Jy, vir 4 jaar werk ek hier aan en jy het alle mense. Jy het die hoed, jy bedreig my plan. Wat is aan die
gang! Help asseblief, help my! Hulle kan jou nie help nie. Hier is net ek en jy. Hulle gaan niks van die oomblik onthou nie. Hoe doen jy dit? Wat is jy? Jou hele lewe lank bly uit my pad uit. Jy en jou blinde gesin. Jy 'n goeie, morele, kloeres mens in jou eie wêreld. Nou moet jy besluit om in my wêreld te kom rondleef. Asseblief nie. Een woord. Jy praat nog een woord, my dame. En ek sweer, ek gooi jou van hierdie berg af. Verstaan jy my? Ek jammer, ek verstaan jou. Ongelukkig vir jou, Velascaina, is hier niemand hier wat jou teen my kan help nie. Die maklikste ding gaan wees om jou af te help. Jou dooie, vergryste lyfie sal daaronder lê, waar niemand dit weer kan vind nie. Nee. Ek sal hulle oortuig dat jy besluit het om berg op te stap. Ek kan baie oortuigend wees. Emma, help asseblief, gaan val! Emma? Vela, wat maak jy? Jy gaan mos nou val. Nee, stop! Ek sê stop! Jy kan maar slaap. Alles is okay. Johannes! Hy sê daar is nog nie tyd vir die afgrond nie. Dit kom eers later. Nag! Kunawan Kachun. Nia! Maria. Tak kai. Kan Kunawan Kachun. Wat? Vrede vir jou, Maria. Ek kan nie. Ek weet. Ek kan. Julle is wakker, nê? Maria voel die lig is vir haar bedreiging. En dan sy later kwaad oor die donker. Maar die donker is nie God nie. Die donker was nog nooit God nie. Letterlik die heel eerste 3 verse van die Bybel, klink so. In die begin
het God die ganse heelal gemaak, die hemel daarbo en die aarde hieronder, maar die aarde was 'n vormlose, onbewoonbare massa en die diep waters was toegevou in duisternis. Tog het die kragtige, skepende gees van God oor die oppervlakte van die water gesweef, toe beveel God, laat daar lig wees. En dit was so. Donker was nog altyd daar. God het die lig gebring. Hoekom is daar soveel donkerte nog steeds in die wêreld? As God goed is, as God lig is, hoekom leef ek en jy in 'n wêreld met soveel stikkend en soveel seer en soveel gebrokenheid? Kan God dit verander? Verseker. Verseker kan God besluit dat hierdie hele wêreld en die hele skepping en die hele geskiedenis van ons hier, hy, dat dit anders moet werk. Hy kan vir ons 'n wêreld gee wat niks van hierdie donkerte in het nie. Verseker kan God. Maar hy doen nie. Ek weet nie hoekom nie. En God verduidelik dit nooit nie. God verduidelik nie vir ons hoekom hierdie die manier is hoe hierdie hele storie waarin ons leef werk nie. Die Bybel het letterlik boeke vol mense wat daai vraag vra. Prediker, Job, mense wat vir God vra, hoekom moet dit so wees as hy goed is? En God verduidelik nooit nie. Maar wat hy doen, is hy kom ontmoet hulle en hy trek hulle in. Hy trek hulle nader en wanneer hulle God begin vertrou, donker of lig, goeie dae, slegte dae, Highlands Heartache, dan leef hulle heeltemal anders in hierdie wêreld. Leef hulle heeltemal anders ten spyte van die donker. Ons wil hê God, om God te volg, moet my waarborg wees dat die donkerte nooit by my gaan uitkom nie. En ons sit baie keer in kerke van kleins af met hierdie idee dat as ek God volg, dan is dit my waarborg dat ek nooit iets gaan oorkom nie. Dat die donker ver van my af gaan bly, maar dit is nie. God waarborg jou nooit dat die donker jou nie ook gaan seermaak nie. God waarborg my en jou nooit dat geen stikkend en seer en wreedheid ons gaan tref nie. Ons kan nog steeds seer kry. Ons gaan nog steeds siek word. Elke een van ons wat hier sit, gaan nog steeds doodgaan. Maar wanneer die donker jou seer maak, dan hardloop jy na die lig toe. Wanneer die donker jou seer maak, help nie jy kwaad vir die lig nie. Dit is dit waartoe jy gaan. Om God te volg, het altyd 'n risiko. Ons kan nog steeds seer kry. Jy kan nog steeds siek word. Jy kan nog steeds verkrag word. Jy kan nog steeds doodgemaak word. Jy kan nog steeds alles verloor wat jy het. Inteendeel, as jy God volg, gaan jy dalk selfs nog 'n bietjie meer risiko hê. Want jy gaan gespot word, jy gaan uitgedruk word, party mense gaan jou 'n bietjie afskryf, jy gaan uitmis op sekere goed wat ander mense kan vat in lewe en God sê, maar dis nie vir jou nie. Dis selfs meer risiko. Asof God gevaarlik is. Hy sit ons in die wêreld wat gevaarlik is. Maar die risiko is alreeds in die lewe. Van die dag wat jy gebore word op die aarde, leef ons in 'n gevaarlike wêreld. Maar God kom sluip uit donkerte. Hy kom gee sin aan die goed wat gebeur. Dit is nie hy wat jou seer maak nie, maar hy kan sin gee daaraan, soos wat hierdie wêreld nie kan nie. Hy kan iets maak met dit, wat jou meer kan maak. Ek moes vreeslik huiswerk gaan doen daaroor vandag. As jy 'n diamant kan optel, wat omtrent soveel weeg soos hierdie. As jy so 'n diamant optel, dan behoort hy ergens tussen 15 en 20 miljoen rand werd te wees. Sal nie sleg wees nie, nee. Nou weet jy hoekom dit so duur is om die saal te bou. Stene,
Steen is rof. Tussen 10, tussen 15 en 20 miljoen rand werd. Nou vat jy daai selfde diamant. Jy sit hom in die hande van 'n meester diamantslyper en hy sny hom en hy slyp hom. En daai selfde diamant word meer as 1000 keer meer werd as hy sy werk goed doen. Hoekom? Want as hy dit goed en reg kan sny en slyp, dan laat dit al hoe meer lig deur. God sien die donker nie, maar hy kan die donker gebruik om my te slyp. En mense wat seer kry, mense wat swaar kry, mense wat goed beleef in hierdie lewe, maar wat kan vashou aan God, word sonder uitsondering, almal van ons, mense wat ander mense kan gesond maak. As jy kan seer kry en nog steeds kan vashou aan God, word jy iemand wat ander mense se seer kan verlig. Die lig skyn al hoe meer deur jou. God gaan verder. Hy maak nie net hierdie wêreld gevaarlik. Hy los dit nie net so nie. Hy sê nie net, weet jy wat? Ek gaan nie vir jou verduidelik hoekom nie, ek gaan vir jou sê jammer daaroor nie. Jy het nie 'n perfekte wêreld nodig om in te leef nie. Ek gaan jou genoeg krag gee, ek gaan jou genoeg gee van alles wat jy nodig het om in so 'n gevaarlike wêreld te leef. En dan gaan hy nog een stapie verder en hy sê, nie net gaan jy in 'n donker wêreld kan leef nie. Jy gaan hier lig kan wees. Filippense 2. Doen alles sonder kla of teepraat. Dan sal julle as onberispelike kinders van God bo verdenking staan. Julle sal skoon lewe in 'n wêreld vol oneerlike en perverse mense. Skyn in hierdie donker wêreld soos helder sterre. Deur nou keurig te leef volgens die boodskap wat tot die lewe lei. Ek weet nie waarmee jy sit vanaand nie. Ek is redelik seker as jy nog nie hy seer gekry het nie, waarvan meeste van ons al het, gaan jy nog seer kry. En jy kan bang wees vir die donkerte, jy kan bang wees vir die seer kry, jy kan kwaad wees vir God daaroor vir die res van jou lewe. Of jy kan hom vertrou daarvoor. Of jy kan oorgee aan hom. En jy kan skyn soos 'n ster. Hulle Gees, U ken elke een van ons se seer, se stikkend. U weet van die donker van hierdie wêreld ons sal geraak het. U weet van almal wat ons verloor het, U weet van al ons teleurstellings, U weet van al ons seer. U ken al ons vrese. God, U is die lig. En ek weier, Here, om die donker van hierdie wêreld toe te laat. Om te maak dat ek nie nader aan U kom nie. U is die lig, U is die lewe, en hoe meer ek seer kry, hoe meer sal ek na U toe hardloop en aan U vashou en aan U vertrou. U hoef dit nie te verduidelik nie. Ek weet dat U daar is. Dis al wat ek nodig het. Om te lewe in U lig. Ek bid dat U elke hart hier binne vandag wat seer is, sal heel maak. Ek bid dat U elke hart wat kwaad is, sal sag maak. Ek bid dat U elke hart wat moedeloos is, sal krag gee. En elkeen wat moeg is en afgemat is en bang is en bitter is vir die donker, dat hulle sal terugkom na die lig. In Jesus se wonderlike, lewende lig van 'n naam. Amen. Vir die volgende lied kan jy sit of staan, waar ook al jy
tempel doen, maar ons wil sing om wakker te word uit hierdie donker waar ons slaap. Want ons is mense wat gemaak is om die lig van God te dra. Morant, laaste aand. Gaan anders lyk hier binne en ons gaan hierdie storie tot op die einde vat. Ek sien uit daarna om dit saam met julle te doen en ek sien uit daarna om saam met julle te worship. Dit is so lekker om saam met julle te sing elke aand en God se naam groot te maak. Sleep morant iemand saam. Morant gaan ons huis toe en ek is opgewonde daaroor. En gaan en weet die God wat ons dien, die God wat alles gemaak het, die God wat die lig gebring het, is die lig in jou lewe. En geen donkerte waarin jy gaan, wat jy beleef, wat jou oorkom, is ooit genoeg om sy lig minder te maak nie. Hy bly by jou. Hy gaan saam met jou. Gaan lewe in die lig. Amen.